papa. Gerard? Ja. Is je zeker? Ja. Engel. Het is Engeland. Ons kan legendes word. Oorweeg jy dit nog steeds? Wimpie. In rugby. Hoe meer jy wil wen, hoe skraler is die kans dat jy gaan verloor. Rooi die boekie. Ek kan jou nie help as jy nie vir my sê wat fout is nie. Wys my dan. Dit is so erg nie. Dit is nou net Jaap se worsie. Mojito the room, the mojito the passion. Maar Roy, waar is soos 'n rental? Jy is 'n chilly en jou pa se tottie is fucking hard. Wat? Kom ons bid dat die behandeling werk. Sien, hy is 'n gelowige man. Die bliksem, nou skiet die bliksem my kant. Kom maar terug. Genius, papa! This is the thing, shampoo and conditioner. So relaxed!